Got something better in store for you. Come on, boy. God has so many great things in store for you. Can't you see? Many great things in store. God has so many great things in store for you. Can't you see? Many great things in store. God has so many great things in store for me. Can't you see? Many great things in store. God has so many great things in store for me. Can't you see? Many great things. Come on, put your hands together like this. Eyes have not seen, Hartlike goeiemôre, beloveds. Wat 'n voorreg is dit vanoggend om met 'n groet. Weer eens Pastoor De Bruin op hierdie platform, The Apostolic Voice. En ek praat vanoggend oor God is still making a way. Die Here is nog nie klaar nie. Hy is nog steeds besig. Miskien voel jy maar jy bid en jy vra en dit lyk asof die Here nie gehoor gee nie aan jou gebede nie. Maar ek het vanoggend gekom om vir jou net te bemoedig en vir jou te sê, moenie ophou bid nie, moenie ophou God vertrou vir 'n deurbraak nie. Hy is nog nie klaar met ons nie. Hy is nog steeds dieselfde. Hy verander nie. God is still making ways where there is no ways. He's still preparing tables where there is no provision. God is still in control, my dear friend. Hy is in beheer en daar's niemand soos hy nie. Ek het gekom net om vir jou te bemoedig en vir jou te sê, God is still doing great things. Great things even in your difficult times. Great things even in your hard times. God is still making, He's still doing great things for you and me. Ek is hier aan die kant van Wellington weer. Amen. Halleluja. Altyd 'n voorreg om aan hierdie kant te wees. So aan die agterkant van my of aan die voorkant van my, aan die, sal ek sê, die regterkant van my sal jy die stad sal sien en die Here is net goed. Ek het geen klagtes nie, want aan sy goederentierenheid, sê Dawid, is daar geen einde nie en sy trou is van geslag tot geslag. In die voorkant sal jy vir Kaput sien, CPUT. En so ek is in die park van Joubertspark, reg oorkant die stadsaal. Ek is die Here dankbaar vir 'n geleentheid. Altyd die Here dankbaar. So as ek 'n geleentheid kry om sy naam groot te maak, dan huiwer ek nie, skroom ek nie, want weet jy wat, die Here het vir my groot dinge gedoen. Dinge wat ek myself nie kan, dat ek self nie kan antwoorde op gee nie. Hy het groot dinge gedoen in my lewe. Halleluja. Net die Here het my storie herskryf. Net die Here het my lewe getransformeer. Net die Here het my opgetel. Net die Here het vir my weer, halleluja, 'n weg gemaak waar daar geen weg was nie. Ek is die Here innig dankbaar vir my lewe. So wil ek jou vandag bemoedig. Die Here doen nog steeds groot dinge. Die Here doen nog steeds wonders en so moet ons die Here hierdie dag loof en prys vir groot dinge wat hy in ons lewe, jou en my lewe doen. Amen. Ek het 'n sak vol van getuienisse op wat die Here vir my gedoen het. Ek wil vir jou bemoedig. Moenie hoop opgee nie. Moenie nou handdoeke gooi nie. Die Here doen nog steeds groot dinge. Halleluja. Kom ons luister. Halleluja. Wat hierdie lied teen die einde sê. He's still doing great things. Great things, great things in store for me. Look to the left, I rise in word. to the hill. Great things, great things in store for me. This world. Great things in store for me. Die Here seën u vandag. Amen en amen. Halleluja.